dink man. Sy gooi julle future weg. Sit net neer hierdie mes moenie. Moenie. Hy wag sy gaan uit die sel. Easy moenie. Sit neer hierdie mes. Het die hele plek vol petrol gegooi. Ek kan so ryk ja. Sy ryk dit. Hey, shut up. Shut up. Hoekom bek jy? So baie moenie. De mes naar een gunfight gebring. Los me, man! Los me! Next time zal ik beter op een plan, man. Daar gaan je next time visief. Los my. Stil. Ek is 'n polisiebeampte. Ek word in hegtenis geneem vir inbraak, aanranding en poging tot moord. Met die reg om met 'n regspraktisyn van die eie keuse te konsulteer. Moest ek ons aangewys het. But maybe soon. I feel must baby. Kom, kom, kom. Hy wat my gepimp het nou. Gou kry dit. Kom aan toe. Kom, kom stap en kyk voor jou. Ha, wat jy gaan kan jy heel dag piek vir koek. Ons het 'n groot fout gemaak met daai een botter. 'n Groot fout.